2 jaar terug, toe ek en my verloofde uitgevind het ek is swanger, het ons onsself een ding beloof. Ons gaan self ons baba grootmaak. Ons gaan nie dat enigiemand anders ons kind vir ons grootmaak nie. Maak nie saak hoe moeilik dit kan raak nie. Maak nie saak hoeveel opofferings ons gaan moet maak nie, maar ons gaan dit self doen. En tot dusver het ons dit gemaak. Dis 2 jaar later. Ons het dit gemaak. Hy's gesond, hy's happy, hy het wat hy nodig het. Maar soos enige ander ouer wou ons meer gehad het vir hom. Ons wil meer kan doen. Ons wil nie meer hoef in 'n winkel te staan en te sê nee vir die kleinste karretjie, die cheapste karretjie, omdat ons dit nie kan bekostig nie, omdat ons dit regtig nie kan bekostig nie. Ons wil kan sê ja, nie net omdat ons die picture perfect family of die picture perfect ouers wil wees nie, maar ons wil vir hom die lewe gee wat ons nooit kon gehad het nie. Ons wil kan sê ja vir die family day. Ons wil kan sê ja, kom ons vat jou. Ja, let's do this. Ons kon dit nooit gedoen het nie. En dit is presies hoekom ek begin het om my eie online besigheid te begin, want ek wil die memories hê met my gesin. Ek wil kan hê my seentjie moet sê my ouers het nooit opgegee nie. Maak nie saak hoe moeilik dit was nie. Hulle was altyd daar vir my. Hulle het altyd so hard probeer om vir my die lewe te gee wat ek vandag het. En ek moedig jou aan as ouer vandag. As jy dieselfde vir jou kind wil hê, sit vir my meer info in die comments, dan gee ek vir jou meer info.